Goeiemôre broers en susters, baie welkom by ons oggenddiens om 9:00 hier vanuit Koue Meyerton uit. Hulle reken dat het gisteraand so by ons so tussen -5, -6 rigting was. So dit is werklik koud en ek hoor dit is maar koud oor die land heen. So ons bid ook al daar waar jy is, dat jy veilig is en dat die Here jou ook in gesondheid gesond sal hou in hierdie koue tyd. Dat ons ook sal sterk bly en kan aangaan met ons daaglikse taak. Ons is wel dankbaar dat die Here ons nog steeds gewek het op hierdie koue oggend, sodat ons hom kan saam loof en prys en dat ons ook kan warm word met sy teenwoordigheid en die verkondiging van sy woord. Net enkele afkondigings, die eerste offergawe is vir die diens van barmhartigheid, vir die diens van die diakens. Jy kan dit inbetaal ook by die diakoniese rekening. En die tweede offergawe is vir die meditaatsversorgingstrust. Met ander woorde, dit is waaruit ons afgetrede predikante ook ondersteun, sodat hulle ook eervol kan lewe. Hierdie kan inbetaal word by die kerkraadse rekening. Ons dankie ook broers en susters vir die bydraes wat die kerk van Christus bly ontvang, dat ons in hierdie tyd nog steeds kan teruggee vir ons hemelse Vader. Dit is ons geld nie, dit behoort aan ons hemelse Vader. En dat ons hemelse Vader ons ook daar deur seën met woordverkondiging en dat ons mekaar ook kan dra in hierdie moeilike tye. Ons gaan na die woord en die seën groet saam sing uit Psalm 92 uit. Ons sing Psalm 92, ons sing die eerste en die derde vers. Hoe groot is Here u werke, hoe diep gaan u beleid, hoe ryk u moondheid oor alle aardse perke, die moondheid van die Here, die vermoë letterlik van die Here. Met ander woorde, die krag van die Here om sy raadsplan te kan uitvoer deur die eeuwe heen. Maar dwaase sit gevange en in hulle waansin vas. Hulle weet nie dat hulle ras sal struikel in hulle gange, dat hulle gou sal struikel of hard sal struikel. Hulle sal hard val in hulle gange. Psalm 92 vers 1 en 3 na die wotum en die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God onse Vader en onse Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Yeah.
Ons gaan nou saam ons geloof bely aan die hand van die geloofsbelydenis van Nisea. En daarna gaan ons luister na die wet van die Here soos wat dit vir ons opgeteken staan in Eksodus 20. Broers en susters, bely nou saam in julle hart julle geloof tot opbou, tot versterking en tot verkondiging van die evangelie van ons Here Jesus Christus, waar die Heilige Gees binne in ons harte werk. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons gaan nou luister na die wet van die Here. En nadat ons na die wet van die Here geluister het, gaan ons onsself verootmoedig in gebed voor sy aangesig. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het hy dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here God in jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, sy dienskneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of enigiets wat van jou naaste is nie. Kom ons bid saam. U goedheid, Here, is hemelhoog. U waarheid strek tot by die wolkeboog. U sal nooit u woord ontrou word nie.
Ja, Here, U wil vir ons 'n veilige bergvesting wees. 'N rots by wie ons altyd in kan gaan. By wie daar altyd vir ons verlossing is. Ja, Here, hoe groot is U werke en hoe diep gaan U beleid. Die beleid waarmee U die wêreld rig en bestuur en hoe U alles so fyn ingestel het. Ja, Here, alles bou op tot hierdie wonderlike klimaks met die koms van U seun Jesus Christus. En ons mag nou weer vanaand vandag luister na hoe dit opbou. En hoe U tekens gee wat U kerk verseker van U oordeel, maar ook van U genade. Ja, Here, dat U kerk ook spaar van die ewige oordeel oor ongeregtigheid. En U spaar ons al van die begin van tye af. Maar dat U seun gekom het en het op homself geneem het, sodat U oordeel ons nie beskore sal wees nie. Alhoewel, Here, ons sondig is, en alhoewel ons U oordeel verdien, wanneer ons na ons eie lewe kyk en ons staan in die spieël, dan kan ons U help, dan sien ons raak die sondaar mens wat in ons is. Sondaar mense wat verdien om U ewige oordeel in straf te ontvang. Sondaar mense wat verdien dat U U aangesig van ons sal wegdraai. Here, ons bid dat U ons sal vergewe. Ons oortree so maklik teen U, U heilige wil. Maar tog ervaar ons die genade van U vergifnis. Ja, Here, dat U nie ons ignoreer nie, of omdat U ons die bande met ons sny omdat ons 'n enkele fout gemaak het nie. As dit die geval was, sal ons deur baie foute al so ver van U af weg moes wees, dat daar geen redding oor sou wees nie. Maar U maak bemoeienis met ons, en U werk met ons, en U los ons nooit nie. Gee, Here, dat ons ook so sal optree teenoor ons naaste, en ons naaste sal so sal optree teenoor ons, want niemand is perfek nie, Here, en ons elkeen sondig, en hoe durf ons vergifnis van mekaar weier, as U dit vir ons gee. Hoe durf ons, Here, onsself in hoogmoed van ander afsny, terwyl U in nederigheid aan die kruis gaan hang het, om U self van ons te verbind? Hoe durf ons, Here, mekaar afmaak as ongelowiges en onsself verhef tot die enigste gelowiges en hoogmoed op ander neerkyk en van ons eie foute vergeet, terwyl U as die sondelose lam, as die enige foutlose een, as dienskneg aan 'n kruis gehang het sodat ons verhoog mag word as gelowiges? Gee, Here, dat dieselfde gesindheid in ons sal wees wat ook in die seun is. Dat ons nie meer van onsself sal dink as wat ons behoort te dink nie, maar dat ons daaraan sal dink om besadig te wees na die maat van geloof wat U in elkeen van ons bewerk het. Dat ons ook mekaar in nederigheid sal oproep en vermaan in alle geduld en lankmoedigheid, sonder dat ons teen mekaar verbitterd word. So bou ons U kerk, Here. So is ons in ons nederigheid diensbaar tot U. En so werk U tug, dat ons mekaar ook weer sal bring
na die waarheid van die woord. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Ons gaan onszelf voorbereiden voor die woordverkondiging. En ons sing saam met Psalm 84 uit. Psalm 84 vers 1, 3 en 4. Welsalig is die mensekind wat al sy sterkte in u mag vind. Met ander woorde, welsalig, geseend is die mensekind wat al sy sterkte in u mag vind en op mag gaan na Sion se hoogte. Wanneer hulle haas van dors verkwyn, dan is die Here self hulle fontein waar dorsland smag van somerdroogte. Ook sal hulle reën hulle daar oordek wat hulle tot nuwe lewe wek. So werk die sakramente ook in ons, broers en susters, ons wat optrek na Sion se hoogte, om daar verkoek te mag word deur die nagmaal wat die Here self ingestel het, en dat ons krag en ons sterkte deur die nagmaal, deur die belydenis van die nagmaal, ook ons wys is in die Here. Psalm 84, ons sing vers 1, 3 en 4, daarna gaan ons voort by die bediening van die woord. Van die Here gaan vanoggend tot ons kom uit Exodus 12 vers 1 tot 28 as ook die Heidelbergse Katekismus Sondag 28
Vraag en antwoorde 75 en 76. Eksodus 12 vers 1 tot 28. Dan ook Heidelbergse Katechismus Sondag 28. En die Heere het met Moses en Aaron in Egypte land gesprek en gesê, hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees, en het moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die tiende van hierdie maand moet hulle elkeen een lam neem, volgens die families een lam vir een huisgesin. Maar as een huisgesin te klein is vir een lam, dan moet hy dit met sy buurman, wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletaal. Na wat elkeen gewoond is om te eet, moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet een lam hê sonder gebrek, een jaar oud rammetjie, van die skape of van die bokke kan julle dit neem. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag van hierdie maand, en die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. En julle moet dit moet van die bloed neem en dit stryk aan die twee deurposte en boop die drempel, en aan die huise waarin hulle dit eet. En hulle moet die vleis in dieselfde nacht eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesuurde brode moet hulle dit met bitter kruie eet. Julle moet daarvan nie eet as dit rou is, en as dit in water gaar gekook is nie, maar oor die vuur gebraai die kop en die pootjies saam met die binnengoed. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie, maar daarvan tot die môre oorbly, moet julle met vuur verbrand. En so moet julle dit eet, julle heupe moet omgord wees, julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand, baie hastig moet julle dit eet, 'n pasga van die Here is dit. Want ek sal in hierdie nacht deur Egypte land trek en al die eersgeborenes in Egypte land tref, van mense sowel as van diere, en ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egypte. Ek is die Here. Maar die bloed sal vir julle teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek verby julle gaan. En daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egypte land tref nie. En hierdie dag moet vir julle gedenkdag wees en julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. 7 dae lang moet julle ongesuurde brode eet, alreeds op die eerste dag moet julle die suurdeeg uit julle huise verwyder, want elkeen wat gesuurde brood eet van die eerste dag af tot die 7de toe, die siel moet uit Israel uitgeroei word. En op die eerste dag moet daar heilige samekoms wees, ook op die 7de dag moet daar vir julle heilige samekoms wees. Daar mag geen werk op die dag gedoen word nie, net wat deur elkeen geëet moet word, dit alleen mag deur julle berei word. Onderhou dan die ongesuurde brode, want op daardie selfde dag het ek julle leers uit Egypte uitgelei. Daarom moet julle hierdie dag in julle geslagte as 'n ewige insetting hou. In die eerste maand op die 14de dag van die maand in die aand moet julle ongesuurde brood eet tot op die 21ste dag van die maand in die aand. 7 dae lank mag daar geen suurdeeg in julle huise gevind word nie. Want elkeen wat iets eet met suurdeeg in, die siel moet uit die vergadering van Israel uitgeroei word, of hy al 'n vreemdeling is of 'n kind van die land. Julle mag niks eet met suurdeeg nie, en julle woonplekke moet julle ongesuurde brode eet. Moses het toe al die oudstes van Israel laat roep en hulle gesê, gaan haal vir julle klein vee vir julle families en slag die pasga. En neem 'n bosie hierop en steek dit in die bloed wat in die skottel is, en stryk dit bo aan die boodrimpel en aan die twee deurposte van die bloed wat in die skottel is. Maar niemand van julle mag uit die deur van sy huis uitgaan tot die môre toe nie. Want die Here sal deurtrek om die Egiptenaars swaar te tref, maar wanneer hy die bloed sien aan die boodrimpel en aan die twee deurposte, sal die Here by die deur verbygaan en die verderwer nie toelaat om in julle huise in te gaan om te slaan nie. Onderhou dan hierdie saak as 'n insettinge vir jou en jou kinders tot in ewigheid. En as julle in die land kom wat die Here aan julle sal gee soos hy beloof het, moet julle hierdie diens onderhou. En julle kinders sal julle vra wat beteken die diens daar, en julle moet sê dit is 'n paasoffer aan die Here.
want by die huise van die kinders van Israel in Egypte verbygegaan het, toe hy die Egiptenaars getref het, maar ons uit die huise gered het, toe die volk in aanbidding neergebuig. En die kinders van Israel het gegaan en gedoen, soos die Here Moses en Aaron beveel het, so het hulle gedoen. In middernag het die Here al die eersgeborenes in Egipte land getref, van eersgeborenes van Farao af, wat op sy troon gesit het, tot die eersgeborene van die gevangene toe, wat in die gevangenis was, en al die eersgeborenes van die diere. Toe staan Farao in die nag op, hy en al sy dienaars en die Egiptenaars, en daar was groot gejammer in Egipte, want daar was geen huis waar geen dooie in was nie. Daarop het hy Moses en Aaron die nag laat roep en gesê, maak julle klaar, trek weg onder my volk uit, julle sowel as die kinders van Israel, en gaan dien die Here soos julle gespreek het. Tot sover uit Exodus 12, ons fokus spesifiek op verse 12 en 13, want ek sal in hierdie nag deur Egipte land trek en al die eersgeborenes in Egipte tref, van mense sowel as van die diere, en ek sal strafgerigte oefen op al die gode van Egipte. Ek is die Here. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek julle verbygaan. Tot sover. Dan ons belydenis uit die Herberse Katekismus Sondag 28. Hoe word jy van die heilige nagmaal daarop gewys dat jy en daarvan verseker dat jy aan die enige offerhande van Christus en aan die kruis van sy weldade deel het? Christus het my en alle gelowiges beveel om tot sy gedagtenis van hierdie gebreekte brood te eet en van hierdie beker te drink. Daarby het hy beloof ten eerste dat sy liggaam so seker vir my aan die kruis geoffer en gebreek en sy bloed vir my gestort is, as het my oë sien dat die brood van die Here van my gebreek en die beker van die Here aan my gegee word. Ten tweede dat hy self my siel met sy gekruisigde liggaam en gestorte bloed net so seker vir die ewige lewe voed en verkoop as wat ek die brood en die beker van die Here as ontwyfelbare tekens van Christus se liggaam en bloed uit die hand van die bedienaar ontvang en met die mond geniet. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die nagmaal van ons Here Jesus Christus is die grootste herinnering van sy fisiese offerwerk aan die kruis. En hiermee sê ons nie dat die nagmaal belangriker is as die doop nie. Beide sakramente is ewe belangrik. Die inslag van die doop is egter die afwas van die sonde, terwyl die inslag van die nagmaal die fisiese kruisiging van Christus is. Sy liggaam wat gebreek word en sy bloed wat gestort word. Ons almal ken die betekenis van die brood en die wyn. Christus, die groot prediker, die grootste prediker, maak dit self vir ons duidelik met die instelling van die nagmaal in Matteus 26. Die radikale verandering wat Christus gebring het in die sakramente van die kerk. Dui op die radikale impak wat Christus op die verlossing het van die kerk. Die instelling van die nagmaal gaan die verlossingswerk van Christus aan die kruis vooraf. Dit is ons 'n belangrike gedagte wat ons later aan in die teks op gaan fokus. Met ander woorde, eers die instelling van die sakrament, toe die gebeurtenis waarheen die sakrament wys. En ons sien dit werk al so in die Ou Testament ook. Soos die besnydenis deur die doop vervang is, soos die Pascha van die Ou Testament deur die nagmaal in die Nuwe Testament vervang. Die nagmaal is die begin van die Nuwe Testament, aangesien die begin van die Testament voorafgegaan word met die instelling van 'n sakrament, die vloei van bloed om spesifiek te wees. Net soos wat het belangrik is om die agtergrond van die doop vanuit die besnydenis te verstaan, net so is dit belangrik om die agtergrond van die nagmaal vanuit die Pascha te verstaan, sodat ons die nagmaal kan verstaan. Weereens gaan ons vandag na die lyn tussen die Ou
en die Nieuwe Testament moet raak sien. Dit is so besonders, broers en sisters, dat ons hier in die eenheid van die skrif van die Here kan raak sien. Ons moet juist ook kan sien, vir wie stel God die sakramente in? Wie mag deel in die Pascha? En hierdie lyn waarna ons weer vandag kyk, kom terug na die verbond toe. Aangesien beide die Pascha en die nagmaal dui op die hoogtepunte binne die verbond. Kerk van Christus, ek verkondig aan julle die trefkrag van die Pascha. En die trefkrag van die Pascha sien ons in die woorde van vers 12. Ek is die Here. En uit van hierdie woorde sien ons twee sake raak, die oordeel van die Pascha, as ook die genade van die Pascha. Broers en susters, die geskiedenis van Israel in Egypte begin reeds by Josef, die seun van Jakob in Genesis. Josef het die huis van die Egiptiese farao binnengekom deur die besending van die Here. Net soos Daniel gee die Here aan Josef die gawe om drome te kan uitlê wat hom in goeie guns bring by die Egiptiese koning. Die gevolg is die farao stel Josef aan as bestuurder van die hele Egipte. En deur Josef se verstandige bestuur van hierdie land kon Egypte die wêreldse hongersnood afweer van Genesis 41. As gevolg van hierdie hongersnood wat in die res van die wêreld voortduur, beveel Jakob sy ander seuns, Josef se broers, dat hulle na Egypte toe gaan om koring te gaan koop. En vanuit hierdie aksie en die opbou van dit alles, trek Jakob en sy seuns na Egypte toe. En omdat hulle familie was van Josef en omdat die vader soveel aansien vir Josef gehad het, was hulle Jakob en sy seuns goedgesind. Gaan lees maar die geskiedenis weer in Genesis 45 tot 50. Die punt is, so beland die volk in Egypte. En Josef profeteer aan die hand van God se verbond in Genesis 50 vers 24, dat die volk weer sal uittrek uit Egypte toe na die land wat die Here God aan hulle beloof het. Verder ken ons die geskiedenis baie goed. Na die verloop van baie jare begin die Egiptenare die volk onderdruk in slawerny. Die kerk van die Ou Testament het groot in getalle geword. En die volk, of die Egiptenare althans, het gevrees dat die volk hulle gaan begin onderdruk. En so werk Israel vir 400 jaar in Egypte as slawe. En dit is asof die verbondsbelofte van die Here by hulle vergeet raak. Ons lees dit in die geskiedenis. Dit is asof die Here nie meer die volk hoor nie en hy dink ook nie meer aan die verbond wat hy met hulle voorvaders gesluit het nie. Die profesie van Josef dat hulle sal trek na die beloofde land toe vervaag ook. Erns moet die Here dringend ingryp om die volk te herinner aan sy verbondsbeloftes, om die volk te herinner dat hy die een is wat vir hom 'n volk by mekaar maak sodat hulle kan uittrek uit Egipte land. En moet die volk herinner, ek is die Here. Die geskiedenis wys ons egter op hierdie besondere pad wat die Here met sy volk stap. Min vergete is die verbondsbelofte dat hierdie die volk van God is, as ook dat die Here hierdie volk na die beloofde land toe gaan laat gaan. Deur sy dienaars Moses en Aaron begin die Here terugdruk teen die farao. Die farao luister nie en die Here sê ook die farao gaan nie luister nie. En die Here bly omtref met pla in Egipte. Maar so kom die geskiedenis van die volk tot 'n hoogtepunt in Egipte met die aankondiging van die 10de plaag. Die dood van die eersgeborenes. Besondere prys om te betaal vir die hardnekkigheid van die farao.
Die Here self trek deur Egipte en hy tref al die eerstgeborenes. So bring die Here die farao op sy knieën. Maar deur hierdie gebeurtenis bevestig die Here ook 'n groter belofte in die geskiedenis van sy volk. Wat wel uitstaan, is nie die plaag op sigself nie. Maar die fokus is God se handeling met sy volk. Eerder die instelling wat God saam met hierdie plaag bewerk. Met die ander 9 plaag hoef Israel niks te gedoen het, sodat hulle nie deur hierdie plaag geraak word nie. Die plaag alleen het Egipte getref. Maar met die 10de plaag moes daar 'n fisiese onderskeid gemaak word tussen Israeliet en Egiptenaar. Want die regverdige oordeel van God gaan nou deur Egipte trek. En God se regverdige oordeel ken geen onderskeid in mense lewe nie. Elke liewe mens staan skuldig voor God. Selfs God se eie volk kan vanuit hulle self nie ontsien word wanneer God begin oordeel nie. Hulle moet met presies dieselfde oordeel getref word as die Egiptenare. Ons lees in vers 12 van hierdie oordeel, want ek sal in hierdie nag die Egipte land trek en al die eerstgeborenes in Egipte tref, van mense sowel as van diere. Ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek, die Here. En dit is juist as gevolg vanuit hierdie feit, uit hierdie fokus van God se oordeel, dat hy die Pasga instel. Die rede hoekom ons die Pasga fokus, saam met ons belydenis oor die nagmaal, is juist om te verstaan waar die nagmaal vandaan kom. En die Pasga ontstaan uit die oordeel van God oor die geharde Egiptiese volk. In verse 1 tot 11 sien ons die instelling van die Pasga en die Here se voorskrifte rondom dit. Die Pasfees van die Here. En die Pasfees van die Here kondig sy oordeel aan oor die goddelose Egiptenare. Die doel van hierdie oordeel is om finaal af te reken met die Egiptenare se aanbidding van afgode, met hulle vertroue dat hulle afgode hulle sal kan bewaar. Maar dit is nie alrede nie. Die grootste rede hoekom die Here sy oordeel deur Egipte land gaan laat trek, is om aan die Egiptenare bekend te maak, ek is die Here. Ek is die Here. Die fisiese vertaling van die laaste frase in vers 12. In hierdie vertaling of in hierdie frase word twee sake aangaande die Here vir ons duidelik gemaak. Hy alleen is ewig God. En omdat hy alleen ewig is, oordeel hy ook ewig oor goddeloosheid. En die Here hoef homself nie oor die regverdigheid van hierdie saak te verdedig nie. Ja, dit was verskriklik. Hy sal oorwin. En sy oorwinning is omdat hy God is. Hy is die Here. Dit is die eerste aspek van die trefkrag van die Pasga. God oordeel oor Egipte met 'n streng oordeel. Al die eerstgeborene kinders van Egipte word gedood omdat die farao gehard was. Tog tref die oordeel van God nie net Egiptenare nie. En hier sien ons die eerste lyn na die nagmaal toe. Die oordeel van God oor Egiptenare roep juis na Christus se oorwinning aan die kruis. Die kruis, die kerk van Christus se finale oordeel oor die slavernij van die sonde, maar ook oor Christus se oordeel oor die sonde. Christus se kruisdood is die verdere bevestiging, daar sal oordeel kom oor goddeloosheid. Ons het die afgelope tyd se aandoordenkings baie sterk daarop gefokus ook. Maar tog, Christus se ewige offerwerk aan die kruis is ook die produk van God se oordeel oor ongeregtigheid. Die sakrament word ingestel elke keer voor 'n radikale oomblik van God se oordeel aanbreek. Die Pasga word ingestel voordat God die Egiptenare met sy oordeel tref.
En die nagmaal word ingestel voordat God sy eie seun met sy ewige oordeel tref. Christus moes die volle oordeel van God aan die kruis dra, sodat God se oordeel verby ons kon gaan. Ons sien hier die oordeel van God oor sy seun in die 3 ure duisternis wat op Christus neergesak het. God besoek sy eie seun op hierdie oomblik met die ewige dood ter oordeel van die ongeregtigheid van die wêreld. Dan natuurlik God se grootste openbaring aan die kruis van Christus. Ek is die Here. Elke keer wanneer ons nagmaal gebruik, broers en susters, word hierdie oordeel van God in herinnering geroep. Daarom stel ons belydenis dat sy liggaam aan die kruis geoffer is en gebreek is en sy bloed gestort is. Dieselfde oordeel wat oor die Egiptenare gegaan het, het op Christus ewiglik neergekom, dat het die Here letterlik gebreek het. God se oordeel in Egipte roep na God se ewige oordeel oor sy seun. Sodat die ewige oordeel finaal verby ons as sy kerk sal gaan. En dit bring ons eers by die tweede punt, die genade van die Pasga. Die verdere geskiedenis van hoofstuk 12 lei ons ook op die pad van genade wat God vir sy Ou Testamentiese kerk bewys. Hy gaan nie sy volk tref nie, en dit is juist waar die betekenis van die Ou Testamentiese Paasfees mooi raak sien. Die Here beveel dat elke gesin 1 jaar oud lam slag, en belangrik een sonder gebrek. Die bloed van die lam moet met 'n hisopbossie aan die deurkosyne en aan die voorposte van die huise geverf word. En verder moet die volk hierdie offervleis eet. Die bloed is dus die teken dat die Here nie die Israeliete sal besoek met sy ewige oordeel nie, maar dat hulle gespaar sal word. Elke jaar van daardie dag af het die kerk van die Ou Testament hierdie sakrament gebruik ter herinnering dat die Here se oordeel nie oor hulle gekom het in die dae van Egipte nie. Die genade van die instelling van die Pasga gryp weer eens terug na die uitspraak van God in vers 12, ek is die Here. Spesifiek wanneer ons sien dat die Here weer in sy verbondsnaam gebruik, Jahwe. En dit is juist die drijfkracht waarom God sy volk spaar van sy ewige oordeel. Die drijfkracht van God sy genade. Hierdie woorde gryp terug na Josef se profesie in Genesis 50 vers 24. Die Here sal hulle lei na die beloofde land toe. Die Here self bevestig dat verlossing uit Egipte na die beloofde land deur hom bewerk word. Daarom lê die krag van die Pasga nie in die bloed van die lam fisies nie, die aardse lam, maar in die naam van die Here wat 'n verbondsverhouding met sy volk het. Die lam was dit 'n heenwysing na die hoogtepunt van die verbond van God. Die koms van die ewige sondelose lam. Die gebeure in Egipte met die instelling van die Paasfees skilder vir ons op 'n besonder manier af wat God se toekoms vir sy volk is. Ons kan juist die lyne direk deurtrek na die kruisiging toe wanneer ons na hierdie aspekte van die Pasga kyk. Die lam wat sonder gebrek is. Openbaring 5 verwys jy spesifiek na Christus as die lam wat geslag is. En ons weet dat Christus sondeloos was. Dit is die hele betekenis agter die perfekte lam wat geslag moes word. Dit waarmee God met sy volk in Egipte besig is, dit baan die weg vir die koms van die Messias. Die Pasga wys nie net vir die volk dus terug na die gebeure in Egipte toe nie, maar die Pasga roep na die gebeure aan die kruis. Die bloed van die lam wat gestort moet word, wat op ons geverf moet word, sodat die ewige oordeel van God verby ons sal gaan. Aangesien dit die bloed van die lam is wat Israeliet en Egiptenaar van mekaar onderskei het,
Skei die bloed van die lam, die Messias lam, die gelovige kerk van Christus, van die ongelovige, wie die oordeel van God moet ontvang. Hierdie scheiding, oftewel die onderscheiding, vry waar ons as gelowiges van Gods ewige oordeel. Dis nie net 'n hap brood en 'n slik wyn wat ons vat nie, broers en susters, maar het is 'n ewige belydenis dat ons, net soos die Egiptenare, getref moet word met God se ewige dood. Dat daar geen rede is waarom die ewige oordeel van God verby ons moet gaan, as het nie van die bloed van die lam was nie. Dis die eis waar die genade van die Pascha sterk deurkom. Dis nie op grond van die aardse lam se werk waar die volk gespaar is nie. Dit is, die volk is gespaar op grond van die ewige sondelose lam wat nog moes kom. Die Pascha hou vas aan hierdie besondere belofte. Dit bevestig hierdie belofte. Die sondelose lam wat God se oordeel oor sy kerk op hom sal neem. Hierdie gaan nie net lei tot 'n fysiese uittog uit slavernij uit wat die sondelose lam gaan bewerk nie, maar uit die totale verlossing uit die slavernij van sonde. Christus breek die mag van die sonde wat oor ons heers. En die belofte van die Pascha word hierdie nagmaal bevestig. Net soos wat die kerk van die Ou Testament fisies die vleis van die lam moes eet en die bloed smeer aan hulle huise, dat hulle sekerheid kan kry, dat hulle deel het aan die genade van God, en dat God se oordeel verby hulle gaan. Net so word die brood en die wyn as sekere tekens deur die kerk van Christus gebruik, tot versekering dat ons deel het aan die slagting van die sondelose lam. Dat sy bloed wat vir ons gestort is, en sy liggaam wat vir ons geoffer het, juist die sekerheid is, God se oordeel gaan verby ons. Die genade van die nagmaal verseker ons dat Christus eenmalig sy liggaam geoffer het en sy bloed gestort het, sodat ons nou as volk van God onderskei en uitgeken kan word. Deur die bloed van die lam weet God spesifiek wie is sy kinders. Die bloed van die lam verseël ons verder vir die oordeel van die wederkoms van Christus. Ons lees juist van hierdie verseëling in Openbaring 7. En is juist die een laaste belofte wat ons kry aan die tafel van die Here. Ons gaan deel kry aan die wederkoms van die lam. Die Here bewaar sy kerk deur die bloed van die lam in hierdie tyd. Die finale oordeel met die wederkoms van Christus sal God se kerk verbygaan, want die lam het dit reeds vervul. Ons sluit af. Die Pascha in sy gebeure, broers en susters, is deur Christus in vervulling gebring. Hy is fisies geslag, en sy bloed is fisies gestort. Ons lees in Johannes 19 vers 29, dat selfs die hisoptakkie waarmee die volk die bloed aan hulle deure moes gesmeer het, deur Christus in vervulling gebring is. En daar het 'n kan vol asyn gestaan, en hulle het 'n spons met asyn gevul en het op 'n hisopstingel gesit, en het aan sy mond gebring. Toe Christus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. In die laaste woorde van Christus aan die kruis, sien ons die trefkrag van God se sakramente, of nou die sakrament van die Ou Testament, of die sakrament van die Nuwe Testament is, beide wys na Christus, wat die gebeure in Egipte gaan volbring, en volbring het. Die dinamika van die sakramente word gesien dat Christus self die sakramente verander. Voor die groot oordeel van God stel hy self die nagmaal in. Die Pascha is vervul, die nagmaal breek aan. En juist deur die geloof wat die Gees binne ons werk, het ons deel aan die nagmaal. Elke keer wanneer ons die nagmaal gebruik, ervaar ons die fisiese trefkrag van die nagmaal. Ons ervaar God se oordeel oor sy eniggebore seun. Christus word hard getref met die dood as gevolg van my en jou sondes. Maar ons ervaar ook die genade van God deur die offer en bloed van die lam. God tref sy seun sodat hy sy kerk kon verbygaan.
Daarom mag ons weet, ons het deel in die werk van Christus. Die Heer die Gees is ons seker, ons is kerk. Ons is Godse gespare volk, opgeroep tot verloste kerk van Christus. Amen. Kom ons sing saam, broers en sisters, en ons gaan saam sing uit Psalm 72. Ons sing Psalm 72 vers 1, 4 en 6. Ook die bevestiging van Christus' koningswerk. Vers 1, 4 en 6. Dan kom die tyd van welbeha, met ander woorde die tyd van Godse genade, wanneer die vrede bloei. Regverdige sal in sy dae in volle wasdom groei, van see tot see geen grensomleiding, oorals gebied sy staf, totdat die maan die bleek verskyning val van die hemel af. Ek sien al vorste, ryk en magtig, wat buigend voor hom staan, en al die nasies wat eendragtig hom dien as onderdaan, want hy sal die verstotelinge, die wat geen helper het, die stil verlorene en geringe, sal hy verhoor en red. Besondere werk, sonder woorde wat die werk van Christus beskryf, en wat ook oor die herinnering in die nagmaalstafel vir ons bevestig. Psalm 72 vers 1, 4 en 6. Kom ons bid saam. O,
ons almagtige God en hemelse Vader, U wat was, U wat die hemel en die aarde geskapen het, U wat nog steeds diezelfde God van mag is. Ja, Heere, U wat die volk met een sterke hand en uitgestrekte arm uit slavernij uitgeleid het. U wat die Egyptenare met die regverdige oordeel getref het, maar die volk gespaarig gehou het. U wat jezelf recht in die Oude Testament met die kerk bemoei en vanuit die Oude Testament ook die Seun verwek, zodat hij voor ons zondes kan sterf en die rechtvaardige oordeel om kan tref. Hij wat ons verseel met zijn bloed, zodat ons gespaard zal blijven tot in die dag van zijn wederkomst. Daardie sien ons, U is en U sal tot in ewigheid toe wees, ons Heere en ons God. Ja, Heere, U lei ons op een besondere manier. U bemoei U self met ons deur genade alleen. En ons mag juist hierdie bemoeienis ervaar in die gebruik van die nagmaal. U roep ons, Heere. U roep ons om voor U neer te buig en U te dien, en U gee ook aan ons die gawes om aan ons te herinner hoekom U waardig is om aanbid te word. Gee Heere dat die woordverkondiging saam met ons sal wees, en besonder deur hierdie rustdag, dat het ons het sal werk, dat het ons sal bou, en dat het ons ook sal drijf om vanavond weer by mekaar te kan kom, weer te kan luister na U woord, en daardoor gebouw en versterk mag word, om ons geloof in hierdie lewe te kan uitleef. Dra ons, Heere, deur die genade van U Seun Jesus Christus. In sy naam bid ons dit. Amen. Ons gaan afsluit deur die Heere saam te loof uit Psalm 147. Ons sing die eerste en tweede vers. Hy heel gebrokenis van hart en hy verbind hulle in hulle smart. Sy oë bespeer oneindig ver, hy tel en roep die laaste ster. Sy krag en kennis ongemeet, oorwelf al wat ons ken en weet. Sagmoedig is verhef hy weer, maar goddeloos is, werp hy neer. Hy wil Jerusalem herbou en Israel wat verstrooid nog swerf, versamel op die heilige werf. Die Pascha herinner Israel dat hulle op die heilige erf in die beloofde land Kanaan versamel sal word. Die nagmaal herinner ons as Israel dat ons aan die tafel van die Here, die feestmaal van die lam, in die ewigheid versamel sal word. Daarom kan ons die Here nou loof met Psalm 147 vers 1 en vers 2. Thank you.
verhef julle harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en hy sal aan julle sy vrede gee. Amen. Broers en susters, ons bid dat julle geseënde dag sal hê. As die Here wil, is dit vanavond om 6:00 weer tyd vir ons aandiens. Skakel gerus in. Ons sien mekaar dan. Totsiens.